Vriende, goeiemôre. Baie dankie dat u almal hier is vanoggend om ook vir hierdie familie te ondersteun. Marie, besonder Lawrence en Rega, hulle families. Die res van die familie mag die Here julle vashou en toevou met sy genade ook in hierdie hartseer tyd. En mag sy genade vir ons genoeg wees. Here, uit u en deur u en tot u is alle dinge, want aan u behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Here, as ons ons oë opslaan na die werke ook in hierdie op en bid en vra waar van ons al vandaan kom, dan bely en getuig ons as u kinders: my hulp kom van die Here, hy wat die hemel en die aarde gemaak het, hy wat getrou bly tot in alle ewigheid en wat nooit laat vaar die werke van sy hand. Vriende, 'n wonderlike voorreg om vir u dank te groet in die genade van die Here. Die genade, barmhartigheid en die vrede van die Here Jesus Christus, Vader wat ons lief het, sy Gees wat ons troos. Amen. Kom ons staan vir ons eerste lied in die blaadjie 464. O Heer my God, as ek in eerbied wonder die al die werke dag te dag aanschou, vers 1 en 3 die 4-16. Here, U weet
dat die lewe 'n manier het om ons te breek, sodat ons nooit weer dieselfde kan wees nie. Maar dankie Here Jesus dat U in staat en gewillig is om of ons situasie of onsself so te verander. Dat ons ook aan die donkerte en hartseer kan uitkom. Daarom het die merktekens van die kruis aan ons. Maar tog ook iets. Met iets van die heerlikheid. Van die opstandingslewe in ons. Here, daarom tree ons wel, maar nie soos hulle wat geen hoop het. Want ons hoop is in U, Here Jesus, U wat die opstanding en die lewe is. U wat as mens self hierdie pad geloop het, die pad van die lewe, tot die einde toe. Die lewe aan 'n kruis gegee het, maar ook opgestaan het, sodat ons die lewe in U kan hê. Daarom bid ons, o Gees van God, dat U die woord van die lewe vir ons sal kom preek, sodat dit ons kan vertroos en versterk. In Jesus se naam. Amen. Nou wys ek julle nog wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Al het ek die gawe van profesie, en ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit, en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, waard het my niks. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik. Dit is nie afgunstig nie, is nie groot praterig nie, is nie verwaand. Dit handel nie om welvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie. Is nie ligraad nie, hou nie ook van die kwaad. Dit verblei om nie oor onreg nie, maar verheug om oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, bedra alles. Die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe van profesie sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou. En die van kennis sal uitgedien raak. Want ons ken maar gedeeltelik. En ons profeteer maar gedeeltelik. Maar wanneer die volledige kom sal wat gedeeltelik is uitgedien wees. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van 'n kind. Nou kyk ons nog in 'n dobbe spieël en sien in raaiselagtige beeld, maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek die volle ken, soos God my die volle ken. En nou, geloof, hoop en liefde bly hierdie drie. En die grootste hiervan is die liefde. Vriende, ons lees in 2 Korintiërs 5. Vers 1, ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. En daarom kan ons vanoggend sê, broos en verganklik is die mens se lewe. Ons het dit nou ervaar met Johan se siekte. 'N baie kort tydjie, omdat hy die bevestiging gekry het tot hy oorlede is. Broos en verganklik. En baie waar die woorde van Dawid in Psalm 103. Die mens, sy lewensduur is soos die van gras. Soos die van 'n veldblom wat oopgaan. As die woestynwind daaroor waai, is dit weg. En sy plek vir altyd leeg. 1 Korintiërs 13, wat 'n vreemde teks om te lees by
die begrafnis van iemand. Ons lees dit gewoonlik wanneer twee mense trou. Meer nog, huwelike sê iets van die lewe. En vandag is ons saam omdat daar 'n einde aan 'n lewe gekom. Maar vriende, wanneer ons hierdie gedeelte anders lees, het hierdie gedeelte vir ons iets baie wonderliks om te sê op 'n dag soos hierdie. In hierdie gedeelte word daarvan die liefde gepraat. En wanneer ons die woordjie liefde hoor, dink ons dadelik aan dit wat ons voel. Dit wat 'n man vir sy vrou voel, of 'n man vir sy vrou, of die vrou vir haar man, of 'n ma vir haar kinders. Of die liefde wat jy vir Johan gehad, van wie ons moet afskeid neem. Maar daar is egter ook 'n ander manier om hierdie woordjie liefde in hierdie gedeelte in 1 Korintiërs 13 te verstaan. En dit is dat met hierdie woordjie liefde hier elke keer na die een groot liefde, Jesus Christus, verwys word. En dat Paulus hier vir ons sê dat sonder Jesus Christus ek en jy eintlik niks is. Niks. Jy kan 'n taal praat, sê Paulus, maar sonder Christus is jy niks. Jy kan profeteer, maar sonder Jesus beteken dit niks. Jy kan alles uitdeel wat jy besit en het, maar sonder Christus is jy niks. Jy kan selfs jou liggaam vir 'n ander gee, maar sonder Christus is dit niks. Vriende, in kort, ons kan wie of wat wees. Ons kan wat ook al doen. Ons kan wat in hierdie lewe bereik het. Sonder Christus is ons niks. Hoekom? Want toe hierdie liefde, Jesus Christus mens geword het, en onder ons kom woon het, was hierdie liefde nie alleen geduldig en vriendelik met almal nie. Maar het hierdie liefde ook nie sy eie belang gesoek, maar die belang van jou en my, van elkeen van ons, die belang van God se mense, ook die belang van Johan, van wie ons afskeid neem. En daarom het hierdie liefde Jesus Christus sy liggaam vir jou en my gegee. Ook vir hom, vir Johan. En nou is ons almal met God versoen. Nog meer, hierdie liefde bedek al ons sondes en verdra ons wanneer ons so dikwels anders leef as wat God van ons vra. En wat nog meer is, hierdie liefde Jesus Christus is ewig. Dit vergaan nooit nie. Alles wat ek en jy doen, vriende, alles wat ons doen en is, sal op die ou einde vergaan. Want ons lewe is tydelik en kort, baie kort. Maar hierdie liefde is ewig. Dit vergaan. En daarom leef ek en jy ook ewig. Omdat God se ewigheid ons tydelikheid oorwin.
Ja, sê Paulus, ons ken hierdie liefde terwyl ons op aarde lewe. Maar ons ken dit net gedeeltelik. Maar eendag sal hierdie liefde weer na ons kom. En dan sal ek en jy nie meer gedeeltelik ken. Dan sal ons volledig ken. Omdat ons by God sal wees. Soos Johan nou op God se teenwoordigheid is. Ons lewe hier is 'n lewe waarvan ons nie alles verstaan nie. Dit sê Paulus is om soos in 'n dobbe spieël te kyk. Jy sien iets, maar jy sien nie alles nie. Ons verstaan nie altyd hoekom God 'n geliefde van ons wegneem. Ons verstaan nie altyd hoekom ek en jy so swaar in die lewe moet kry. En ons verstaan nie altyd hoekom daar soveel hartseer in ons lewens moet wees nie. Ons verstaan nie altyd hoekom die lewe vir ons uitwerk anders as wat ek en jy graag sou wou hê. Maar eendag wanneer Christus kom of wanneer ons wat glo sterf, sal ons by God wees. Dan sal ons alles verstaan. En dan sal ons God volledig ken, soos wat hy ons volledig ken. En daarom, vriende, kan ons met oorgawe glo, en kan ons weet dat jou en my lewe veilig by God is. Hierdie lewe, en ook die lewe hierna. Ons kan dit glo, omdat hy vir ons gesê het, dat hy wat die liefde is, ook die weg en die ware en die lewe is. En meer nog, ek en jy kan hoop op 'n goeie en 'n rustige lewe, hoop op die feit dat hierdie liefde altyd by ons sal wees. Dat hierdie liefde ons sal troos, ook vandag in die besonder. En bo alles, ons kan weet dat van alles wat op hierdie aarde is, alles wat deel is van hierdie aarde, alles wat deel is van jou en my lewe, die liefde Jesus Christus, die grootste is. Groter as die dood. Groter as jou en my hartseer. Groter as enige ongelukkigheid wat ons mag beleef. Groter as die graf. Groter as die tydelikheid van hierdie lewe. Daarom sê Paulus in 1 Korintiërs 14 vers 1 moet ons hierdie liefde nastreef. Ons moet bly soek na Christus in ons lewe. En ons moet streef om elke dag in sy teenwoordigheid te lewe. En oog om te lewe soos wat hy vra. Met die wete hierdie liefde sal ons nooit verstoot nie. Hierdie liefde sal ons nooit in die steek laat. Want solank ek en jy in opregtheid leef, sal hierdie liefde vir ons in genade bly verdra. Daarom my gebed vir elkeen van u. Mag hierdie liefde, Jesus Christus, julle vandag troos. Sonder hierdie liefde is ons lewens niks. Sonder hierdie liefde beteken alles wat ons doen, niks. Sonder hierdie liefde is ons eintlik niks. Maar vriende, in hierdie liefde word ek en jy kinders van God genoem. Wie sterf sonder hierdie liefde, sy lewe kom tot niks. Maar wie sterf in hierdie liefde, se lewe word 'n lewe by God. Ewig, omdat God ewig is.
julle aan hierdie liefde Jesus Christus vashou. Dan sal ons nie alleen sy teenwoordigheid elke dag in hierdie lewe ervaar nie, maar sal ons na hierdie lewe ewig in sy teenwoordigheid wees. Wie dit glo en daarop hoop, besit die allerbeste, 'n ewige tuiste by God. Here, ons lees in 1 Tessalonisense 4, ons glo immers dat Jesus gesterf het, maar ook opgestaan het. Net so glo ons ook dat God saam met Jesus die ontslapenis wat in hom geglo het, na hom toe sal neem. Troos mekaar dan met hierdie woorde. Hemelse Vader en Lewegewer, o wat deur trane verblind is, kan nie die sterre raak sien. Soos daar op hierdie oomblik ook ons wat dit moeilik vind om verby die droefheid van ons harte te sien. Here, want in hierdie dae wat verby is, het ons van aangesig tot aangesig om met skryende droefheid en verlies. Met die misterie van lewe en dood, wat 'n geliefde wegneem en nie altyd 'n verduideliking gee. Met die geheimenis van 'n voorsienigheid wat ons probeer verstaan, maar dit soms uiters moeilik vind. Here, U is bekend met menslike trane en gebroke harte. En daarom bid ek, Here, dat U in die besonder vir Marie en Laurens en Regard en hulle families, klein kinders, sal besoek met U liefde, ook in hierdie moeilike oomblikke. Gee aan hulle die vrede, nie soos die wêreldse vrede nie, maar standhoudend en ewig. Here, U het beloof om altyd met ons te wees. Dankie dat ons daarom kan glo dat U elke tree van hierdie lydenspad saam met hulle en ons loop. Bid, Here, vertroos die harte wat treur. Wees hulle sterkte en rotsvesting om in te skuil. Staan hulle by in die moeilike dae wat voor lê. Maar Here, ons wil ook vir U om dankie sê. Vir Johan Engelbrecht wat U vir sy gesin en familie en vir hierdie gemeenskap geleen het. Dankie ook vir die gawes en die talente wat U vir hom gegee het en dat hy die mense van sy tyd ook op sy unieke manier met sy persoonlikheid gedien. Dankie vir mooi herinneringe wat vir altyd sal voortleef. Daarom vra ons, Here, staan ons by in die moeilike dae wat voor lê. In die naam van Jesus Christus, die liefde, die grootste, wat gekom het om ons die naam te troos. Amen. En dan kom ons staan vir ons laaste lied, lied 95, jy stil en weet ek is die eer. Spreek en bind die tolwe bedaar, ek sal jou ook getrou bewaar. Nadat ons op te sing het, vir ons dat hy net weer sal gaan sit.
namens Marie en kinders doen ek graag die bedankings en ek hou dit aan die voorsies wat ek het ontvang het. Die personeel van Wetsens, veral Heinrich, wat uit sy pad gegaan het om alles vir ons makkelijk te maak. Toen Jan wat bereid was om Johan te kom grawe, wat hier het baie, Dr. Polly, wat sy dokter was al die jare en die pijn in die laaste paar weke probeer minder maak, die paar dankie, Toen die Okkie, Johan kon nie wacht vir Sondag om kerk te gaan, aan sy preek te gaan, luister nie. Dankie ook vir die kuiers vir die werk. Koos Lambrecht, sy hulp vir die werk, as Johan nodig gehad het, al die mense wat sommer net vir die werk gestop het om sommer net te gesels. Vir al Gerrie Rebak, Mani van Rooi, baie dankie. Vir die dag wat my so bemoedig en gehelp het. Vraag my skoonsissies, swaars, wat so lief is vir my, asof ek hulle sissie is. Vir my kinders, wat my so bystaan, Laurens, wat elke dag wel en vraag, hoe voel ma? Ma moet eet, kyk mooi na myself, dankie vir al jou liefde, Laurens. Jamijn, wat vir Laurens ondersteun en bystaan in die moeilike tyd. Regard, vir al jou redens, wat jy ons oorneem, hoe ek koude gehad het, alles wat jy vir my doen, in liefde geer. Jakob van Safari vir die eetgoed. Laastens vir die Here wat Johan vir my gegee het vir al die jare. Dan vra sy, vergewe my as ek van iemand vergeet. Vriende, ons gaan luister na die speciale lied. Daarna gaan ek die draas na vore roep en dan gaan ons beweeg na die begrafplaas. My leven was afgeneemd.
die woord. Johan Engelbrecht is die dood van ons weggeneem. Die Heere Jesus het gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos die ander mense wat geen hoop het nie. Die dood van 'n geliefde is 'n baie groot verlies. En dit bring hartseer en pyn. Toch gee die Here self sy troos en bemoediging. Hy verlig ons smart, hy staan ons met sy liefde by en hy beloof om die pad verder saam met ons te stap. Die dood roep ons allemaal om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself sal lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf en vir ons opgewek is. Daarom sê ons ook saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Terwyl ons die kus laat sak, doen ons saam belydenis van ons geloof. Jy kan dit naspreek in die gedagtes. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Die vriende van die laaste familie verwaasde oorbekom, waarna toen die rest van die familie vriende volg. Thank you.
Man kan altijd een vraag van goed dan op onze vraag te maken. Ja. Vriende, baie dankie, dankie vir die teenwoordigheid. Ons verrigting is dan nou aan ons, behalwe vir die wat nog help om die vraag toe te gooi. Baie dankie. Thank you.
What is the difference between the two?